Ons lees vanoggend in Matteus 6 vers 11 en dit is deel van Jesus se gebed wanneer hy sy disippels leer bid en dit sê die volgende: Gee ons vandag ons daaglikse brood. So wanneer ons in hierdie week bietjie gesels oor God se voorsiening vir ons, wat bedoel Jesus as hy sê gee ons vandag ons daaglikse brood? Want dit kan twee goed beteken en ek wil graag met jou deel wat dit vir my beteken. So eerste, as ek vir die Here vra, Here, gee my vandag my daaglikse brood. Eerste, help my om nie honger te ly nie. Gee vir my genoeg om van te eet, maar gee ook nie vir my te veel dat ek myself ooreet, myself vet eet en myself siek maak aan al hierdie lekkernye van die wêreld nie. So gee vir my genoeg en voorsien aan my behoeftes. Maar dan ook in die ander konteks van as ons praat van wyeer voorsiening, is dit ook baie relevant, want ons wil altyd as mens alles vooruit beplan hê. Ons wil seker maak alles is betaal en alles is reg en dis goed. Maar die lewe gooi partykeer vir jou curveball en baie keer is daar onvoorsiene uitgawes en dalk het jy hierdie week onvoorsiene uitgawes en jy weet nie hoe gaan jy dit dek nie. Maar weet, God voorsien vir ons. Ons wil altyd alles dadelik uitbeplan, maar ek het gevind God wil ons afhanklik hou van hom. Hy gee vir ons elke dag wat ons vandag nodig het. So weet, God gaan vandag vir jou voorsien. Die rekeninge wat vandag betaal moet word, gaan vandag betaal moet word. Dit help nie jy stres oor volgende week se rekeninge nie. Worry oor vandag s'ne en inteendeel, moenie worry oor vandag s'ne nie. Gee dit vir die Here, want hy sal voorsien. Lekker dag.